Ek dink dis iets wat op almal se harte is op hierdie stadium in Suid-Afrika. Ek dink die hele Suid-Afrika is half op 'n knife's edge. Jy weet, dis hartseer, maar dis die lewe. Ek dink al wat ons kan doen as Springbokke en ek dink as Suid-Afrikaners is net, weet, respekteer maar vir hom en sy familie en ons dink aan hulle, weet, tyd nog saam geniet en hopelik kan die mediese spanne doen wat hulle kan om nie te laat vasbyt. Ek dink nie in woorde mens kan regtig beskryf wat hy gedoen het vir die land en saam met my dankbaar.